Goeiemôre. Ja, ons vorige video het ons 'n bietjie gesels oor wat is genetiese of oor erflike borskanker en ons het nie baie tyd gehad om regtig te gesels oor hoe hanteer ons sulke pasiënte nie. So vandag se video gaan 'n bietjie oor die hantering van 'n pasiënt met 'n genetiese risiko om borskanker te ontwikkel. Onthou dat eintlik net 'n klein persentasie van ons borskankerpasiënte genetiese redes het. Minder as 10% van ons pasiënte, so nie almal hoef noodwendig getoets te word vir die moontlikheid van 'n genetiese mutasie nie. Maar verseker as iemand eierstokkanker gehad het of daar in die familie geskiedenis van eierstokkanker is of 'n sterk familiegeskiedenis van borskanker, dan moet dit oorweeg word dat daar genetiese toetse gedoen behoort te word. Dit is ook belangrik om te verstaan dat ons nie voorkomende mastektomies doen net omdat iemand 'n familiegeskiedenis het van borskanker nie. Dit sal hoogs uitsonderlik wees om iemand te opereer sonder dat 'n genetiese toets gedoen sou word. Sodra 'n pasiënt dan met 'n genetiese mutasie gediagnoseer word, dan is die eerste stap is om 'n hanteringsplan te bepaal. En ek dink dit is baie belangrik dat 'n mens iemand sien wat gereeld met sulke pasiënte werk. Alraai, so wat wil ons eintlik bereik deur 'n pasiënt met 'n genetiese kanker te hanteer? Die eerste is natuurlik dat ons wil voorkom dat die pasiënt kanker kry. Ons kan daardie risiko nie heeltemal wegvat nie, maar ons kan dit met 90% minder maak. Ons wil definitief ook nie dat die pasiënt moet doodgaan van een van daardie toepaslike kankers nie. Nou, baie mense sal vir sê, maar hoekom opereer jy hierdie mense? Meeste pasiënte gaan in elk geval nie dood van borskanker nie. So, en dit is sekere 'n waardige punt, maar 'n mens betaal 'n prys om nie dood te gaan van kanker nie. Daar is chemoterapie en daar is soos anti-estrogenterapie en daar is soos bestraling. Dis alles goeders wat langtermyn effekte het op die persoon. En vir my 'n belangriker punt as dit is met ander woorde eintlik om die lewenskwaliteit van die persoon te behou. Nou, 'n vrou se vroulikheid het tot 'n groot mate te doen met haar estrogen. En as 'n mens estrogen wegvat, dan het dit 'n groot impak op die pasiënt se lewenskwaliteit. Dit bring al die postmenopausale effekte aan, goeters soos warm gloede en vaginale droogheid, vel wat vinniger verouder, die risiko van osteoporose, nagswete. So, dis alles goeders wat pasiënte op 'n daaglikse basis van kla. Nie iets wat 'n mens graag in 'n jong 35-jarige pasiënt wil doen nie. So, deel van my behandeling is om regtig die pasiënt se lewenskwaliteit te probeer behou. En ons kan dit eintlik die beste doen as ons ietsie probeer doen voordat daar kanker in die pasiënt ontwikkel. Wat is ons strategie? Nadat die pasiënt se diagnose gemaak is van 'n genetiese mutasie, dan begin ons met 'n siftingproses wat vir etlike jare kan aanhou. So die eerste stap is om seker te maak dat daar nie alreeds kanker daar is nie. Ons begin gewoonlik met basislyn MRI's van die bors en mammogramme. MRI, omdat meeste van die pasiënte jonk is en hulle borste eintlik nog te dig is vir mammogramme. En onthou, sonar is nie 'n alternatief vir 'n mammogram nie. Ons sal nog later gesels oor die sifting vir borskanker. As ons praat van sifting, dan praat ons hoofsaaklik van die bors, want ongelukkig is daar vir eierstokkanker geen siftingsondersoeke nie. Baie ginekoloë doen sonars en bloedtoetse, maar die probleem is teen die tyd dat daar enigiets op hierdie ondersoeke gesien word, dan het die eierstokkanker gewoonlik reeds versprei. Die eierstokkanker ontwikkel op die oppervlak van die eierstok en daarom is dit maklik vir hierdie selletjies om in die buikholte te versprei, want daar's niks wat dit teehou nie. Amper soos saaitjies wat gesaai word. Die volgende aspek is dat ons 'n beplanning moet maak van wanneer ons 'n risikoverminderingsoperasie gaan doen. So die twee organe wat ons wil teiken vir borskankerverwante gene is die bors natuurlik en ook die eierstokke. En dis die twee kankers wat ons gereeld sien. Die borskankerrisiko begin alreeds in 'n mens se 20 styg, maar ons aanvaar of die tradisionele benadering is dat die pasiënt eintlik teen omtrent 35 'n risikovermindermastektomie moet ondergaan. Dit is waar ons die borsweefsel sal gaan verwyder. Nou natuurlik is hierdie nie dieselfde as 'n oudtydse mastektomie vir borskanker nie. So as ons kyk na die struktuur van die bors, dan bestaan dit uit vel en vet en borsweefsel. So wanneer ons 'n operasie beplan, dan is dit die borsweefsel wat ons wil verwyder, maar ons wil graag probeer om die buitekant, om die vel en die vet te behou.
Met so 'n risikoverlagingsoperasie verwyder ons dan die borsweefsel. En dit is ook belangrik om te onthou dat ons nie al die weefsel kan verwyder nie. Daar is klein eilande van weefsel wat agterbly en daarom word die risiko vir borskanker met 90% minder gemaak, maar nie volledig nie. Jy sal ook nou sien dat ons die tepel agterlos en dit bevat tog buisweefsel, maar omdat ons juis nie al die borsweefsel kan verwyder nie, maak dit eintlik geen verskil as mens die tepel los nie. En kosmeties het dit 'n groot voordeel vir die pasiënt. Nadat die borsweefsel inwendig verwyder is, sal ons daardie spasie dan vervang met een of ander vorm van rekonstruksie. Die volgende orgaan wat ons wil teiken is die eierstokke. En die risiko van eierstokkanker begin gewoonlik omtrent 10 jaar na die risiko van borskanker. So ons sal tradisioneel gesê dat die pasiënte teen 40 eintlik hulle eierstokke moet laat verwyder. Die nuutste inligting sê egter dat meeste van die eierstokkankers eintlik van die buis af begin. En daarom is dit 'n alternatiewe strategie om in jonger vrouens eintlik die buis te gaan verwyder en sodoende die risiko minder te maak. So as ons kyk na die baarmoeder en die eierstokke, dan sien ons dat daar aan weerskante van die baarmoeder 'n fallopius buis is met die twee eierstokke wat naas liggend daartoe lê. Elke maand maak die eierstok dan 'n eierselletjie wat vrygestel word en daardie selletjie beweeg in die buis in en tot in die baarmoeder en as daar dan bevrugting plaasvind, natuurlik sal daar 'n swangerskap volg. Wanneer kankers ontwikkel, dan versprei dit met ander van die fimbriale einde van die buis tot op die eierstok en ontwikkel daar dan verder. So, ons strategie in jong pasiënte wat reeds hulle familie voltooi het of nie wil kinders hê nie, is dat ons oorweeg om net die buis te gaan verwyder. Dit verminder alreeds die risiko vir eierstokkanker. En dan sal ons, na die ouderdom van 45, die eierstok gaan verwyder, om die risiko van eierstokkanker verder te verminder. Dit gee ons ook die geleentheid, nadat die borsweefsel verwyder is, om vir die pasiënt opsies aan te bied, soos bijvoorbeeld die gebruik van die Mirena, aangesien daar nie eintlik meer borsweefsel oor is nie. Die alternatiewe opsie vir hantering van pasiënte met borskanker is natuurlik chemoprofylakse. Nou dit beteken nie chemoterapie nie, maar gewoonlik anti-estrogeen behandeling. En soos ek vroeër gesê het, wil ons graag eintlik die estrogeen in die pasiënt se liggaam behou vir haar lewenskwaliteit. Daarom is dit 'n opsie wat ons eintlik net in ouer pasiënte sal oorweeg. Ek hoop hierdie videoetjie is vir julle handig om 'n bietjie meer inligting te gee oor hoe benader ons so 'n pasiënt. So, ons maak die diagnose. Ons begin met 'n siftingstrategie waar ons die pasiënt op 'n gereelde basis sien en ekstrale en MRI's doen en dan beplan ons om 'n risikoverlagingsoperasie te doen vir beide die borste en die eierstokke. As jy enige vrae het of enige kommentaar het, asseblief tik dit hieronder en ons sal graag in toekomstige video's dit 'n bietjie aanspreek. En as jy graag wil kennis kry dat ons nuwe video's opsit, dan klik jy die klokkie om te vra dat jy 'n notification kry. En ek vra ook, as jy dit handig vind, dat jy inteken op ons YouTube kanaal. Ons gesels volgende keer verder. Lekker dag!